die begeleiding, Esther van der Walt, baie dankie Esther, en koffie en thee, almal word uitgenooi om saam met die kerkraad 'n lekker koppie koffie of thee te kom drink na die erediens. Besoekers is ook hartlik welkom. Vir jaarsta, vandag Armand en Lennert de Beer, baie baie geluk ook vir julle twee, mag het 'n prachtige dag en 'n baie geseënde jaar vir julle en julle familie wees. Môre is dit Toy Leroux, die 14de Junie Chanel Drie Dreyer, die 15de Eli Kraus en Tian Rademan en die 16de Junie Pieter Roux. Baie baie geluk aan hierdie persone wat verjaar, mag het 'n pragtige dag en 'n geseënde jaar vir u elkeen wees. Die verbondsonderrig is direk na die erediens. Die opening is in die belydenisklas. Omdat dit volgende week so weer een van die nuwe langnaweke is, is dit vandag die laaste verbondsonderrig vir die kwartaal. Die verbondsonderrig hervat die 23ste Julie. Die gebedsbijeenkoms, Sondag 11 Junie om 1800 uur, dit is vanavond, in die klein saalkie. Dit is sommer die kombinasie van die bidtuur wat op die almanak aangedui is vir volgende week en hierdie week. Ons kom by mekaar en ons gaan 'n video kyk of 'n bespreking kyk oor die woke ideologie. Nou hierdie ideologie, vir die van hier wat soos ek maar dom is en dit nie weet nie, is die ideologie, dit is 'n woord wat in die Afrika-Amerikaanse taalgebruik ontstaan het. En dit is 'n woord wat eintlik maar praat van wakker wees vir diskriminasie. So dit is nou oor al hierdie diskriminasies en nuwe ideologieë wat daarmee saamgaan. Ek het vanoggend ook so beeld ontvang van die nuwe dinge wat in die winkels is, onder andere klomp klere vir kindertjies met bokkoppe op en satanstekens op. So hierdie hele kompleks van sake gaan ons vanavond so 'n bietjie aanraak. Ons gaan ook oor die genadedood wetgewing praat. Dit is op hierdie stadium wat in Kanada plaasvind, maar al hierdie ideologieë en al hierdie dinge wat daarmee saamgaan, is ook maar in ons eie land nie ver nie. As u die nuus media geluister het, dan sou jy ook gehoor het dat een van ons eie kettingwinkelgroepe ook begin met hierdie kleredrag en bevordering van hierdie ideologie. Dan praat ons ook oor die ekonomie wat druk en die feit dat God ons troos is in moeilike omstandighede. Gister toe ek weer 'n bietjie kyk na die verbondsonderrig les, toe sien ek dat dit ook weer gaan oor die Here wat in beheer is, die Here wat in ons omstandighede, hoe alles, buite alles, agter alles, nog in beheer is, en wat al hierdie dinge agter alles beheer. Kom dan vanaand en ons gaan 'n bietjie luister na hierdie voorlegging wat vir ons gedoen word, en dan gaan daar besprekingsgeleentheid wees. Bazaarlyste word uitgedeel deur die diakens van die betrokke wyke. Dit moet asseblief terug wees voor of op 30 Junie. Dit is ook aan lidmate met 'n e-posadres gestuur, en dit kan terugbesorg word by die diakens of die kerkkantoor. Bybelstudie Woensdag 10:00 en 19:00. Stroperige koeksisters, fondsinsamelingsprojek van Huis Symfonie, Donderdag 15 Junie, en dit is R45 vir 500 gram. Bestellings by Viljoenskroon Sentrum vir bejaardes. Nou, ek weet nie hoeveel weeg 'n koeksister nie. Ek weet nou nie hoeveel rand per draai dit is nie, maar dit klink asof dit baie lekker gaan wees. Dit is daarom die belofte, en ons kan dan gerus daar bestellingsplaas. Skyfies te koop, daar is skyfies te koop by Aldrie teen R100 vir 2,5 kg.
gebedsluis, om Jan Nel, wat vir bestraling moet gaan, Nicoline Prinsloo, wat ook bezig is met kankerbehandeling, hulle is daar in Canada, maar hulle luister ook gereeld, skakel in by ons eredienste hier ook, so ons dink ook nog aan hulle, ons dink aan Dani en Annemarie van Huisteen, dis wonderlike nuus dat sy by die huis is, en dat sy weer kan loop, ons is baie dankbaar daarvoor, en ons bly bid vir hulle, ook vir volkome herstel. Paul en Maureen van der Wal, en Paul se neef is oorlede, en ons dink aan hulle in hierdie tyd, ons dink ook aan die boere in die hoestyd, en die skoolere en studente, wat ek samen skryf. Kom ons word stil voor die Here, en dan verootmoedig ons onsself voor hom, berei ons voor vir die eredienst, waarna ons sing uit spontaan uit gesang 4, verse 1 en 3. Waardig is die God en Vader van ons Here Jesus Christus. Geliefdes, genade vir julle en vrede van God ons Vader en die Here Jesus Christus deur die werking van die Heilige Gees. Amen. Kom ons loof die Here deur saam te sing Gesang 99 vers 1, 3 en 4. Kom ons sing dit uit ons harte uit saam en ons sing lekker, ons weet, dit is nou wintertyd en die stemme is krap 'n bietjie en so aan, maar kom ons sing, dit maak nie saak nie, die Here gaan dit geseend maak, kom ons sing regtig uit ons harte uit saam, tot eer van die Here, Gesang 99, verse 1, 3 en 4. Thank you.
Kom ons luister nou na die wet van die Here, soos dit vir ons opgeteken staan in Deuteronomium 5, vanaf die 6de vers. Ek is die Here jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het. Jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Jy mag vir jou geen gesnede beeld of enige gelykenis maak, van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, en aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my lief het en my gebooie onderhou. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Onderhou die Sabbatdag, dat jy dit heilig, soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy arbei, en al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknegg of jou diensmaagd, of jou os of jou esel of enige dier van jou, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie, sodat jou diensknegg en jou diensmaagd kan rus, soos jy. En jy moet daaraan dink dat jy in Egipte land 'n slaaf was en die Here jou God jou daarvandaan uitgelei het deur 'n sterke hand en 'n uitgestrekte arm. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te hou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het, dat jou dae verleng mag word en dat het met jou goed mag gaan in die land wat die Here jou God aan jou gee. Jy mag nie doodslaan nie, en jy mag nie egbreek nie, en jy mag nie steel nie, en jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie, en jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, en jy mag nie na jou naaste se huis hunker nie, na sy landerye, of sy diensknegg of sy diensmaagd, sy os of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Kom ons verootmoedig ons deur te sing Psalm 130 vers 2. Almal wat met 'n ware berou en opregte geloof hulle toevlug neem tot hulle enigste verlosser Jesus Christus, verkondig die woord, die vergifnis van sonde, maar aan elkeen wat in die sonde volhard en die genade verwerp, verkondig die woord van God, dat die toren en die straf van die Here op hom sal bly, solank hy in die sonde bly lewe. Efesiërs 1 vers 7 sê, in hom het ons die bevryding deur sy bloed,
die vergewing van ons oortredings uit die rykdom van sy genade. As mense wat dit glo, kom ons bely dan ook ons geloof in ons harte saam in die woorde van die 12 artikels. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig, gestorwe en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die lewende en die dode. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan Heilige Algemene Christelike Kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die wederopstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Kom ons sing as bevestiging van ons geloof en toewydingslied, gesang 75 verse 1, 2 en 3. Ons bid nou saam. Ewige God, Vader, Seun en Heilige Gees, ons aanbid U. Ons loof U vir die redding deur Jesus Christus,
vir ons verdien. Ons dank U vir U genade, vir U liefde, dat U vir ons nie net redding gegee het nie, maar ook ons deur U Gees lei om vir U te lewe. Maak dan dat ons ook in hierdie week ons sal toewy aan U. Ons vra dat U sal wees met hulle wat siek is, hulle op ons gebedslys, hulle wat siek is wat dalk nie op die lys is nie, dat U ook met hulle sal wees, dat U vir ons ook as gemeente sal seën en tot seën maak, 'n skynende lig in 'n donker wêreld. Dit vra ons in die naam van die Here Jesus Christus. Amen. Ons lees in die woord van die Here Efesiërs 4. Efesiërs 4 vers 28. Ek het daar 'n twee uitgeval op die skerm. Efesiërs 4 vers 28. Tot 30. Ons kan van vers 25 af lees terwille van die verband tot 32. Daarom lê die leuen af en spreek die waarheid. Elkeen met sy naaste, want ons is mekaar se lede. Word toornig en moenie sondig nie. Laat die son nie ondergaan oor julle toorn nie. En gee aan die duiwel geen plek nie. Laat die een wat steel nie meer steel nie, maar laat hom liever arbei deur met sy hande te werk wat goed is, sodat hy iets kan hê om mee te deel aan die een wat gebrek het. Laat daar geen vuil woord uit julle mond uitgaan nie, maar net 'n woord wat goed is vir die nodige stigting, sodat dit genade kan gee aan die wat dit hoor. En bedroef die Heilige Gees van God nie, deur wie julle verseël is tot die dag van verlossing. Alle bitterheid en woede en geskreeuw en lastering moet van julle verwyder word, saam met alle boosheid, maar wees vriendelik en vol ontferming teenoor mekaar. Vergeef mekaar, soos God ook in Christus Jesus julle vergewe het. Ons lees net so ver. Daar is mos 'n sêding, as jy kan lieg, kan jy steel op. En as jy steel, kan jy moor op. Die woord leer ons juis vandag die belangrikheid daarvan om die teenoorgestelde te doen. Ons kan dit saamvat deur te sê, die Gees van God het ons gemerk vir God. Leef dan met die Gees. Die Gees van God is uitgestort op Pinksterdag. Ek en jy wat glo, het dus die Gees binne in ons. Die woord leer ons dat die Gees is soos die wind, wat waai waar hy wil. Die Gees van God kan dus kragtig en vrymagtig werk. Gaan waar hy wil, werk soos hy wil en in wie hy wil. Hoe is dit dan dat hier staan in ons teksgedeelte, dat ons die Gees kan bedroef. En wat beteken dit, dat ons die Gees bedroef? En wat moet ons doen, om nie die Gees te bedroef nie? In eerste plek, die Gees leer ons opbouwende dade. Ek en jy wat glo, is gemerk deur die Gees. Hierdie verseël is amper soos 'n merkteken wat op ons gesit is. Die waarmerk van God is as te ware op ons lewens geplaas. Nou is ons kinders van die Allerhoogste. Ons is geesvervulde mense. En daarom word ons aangemoedig om ook in ons dade net op te bou. Die Gees leer ons opbouwende dade. Die Gees leer ons opbouwende dade. As ons na hierdie gedeelte kyk, dan sien ons dat hier spesifiek van steel gepraat word.
Baie van die nuwe Christene in Efese was ook uit die arm werkersklas. En daar was dit nie vreemd, dat as jy honger is en nood het, jy jouself maar kan help, sonder van anders goed nie. Dit sou dus nog selfs kon wees, dat hier van die nuwe bekeerlinge was, wat byvoorbeeld nog soos gewone kos gesteel het. En dan kom die Gees van God deur Paulus en sê, dit mag nie gebeur nie. Jy kan nie meer die dade van die ou natuur leef nie. Jy moet onmiddellik ophou steel as jy 'n dief was. Dit is een van die werke van die ou natuur wat ons moet aflê. Die Gees leer jou op God vertrou vir uitkoms en vir geleenthede. Deur hard te werk dan, moet jy met jou hande genoeg inbring om vir jouself en jou familie te sorg en ook sommer genoeg om vir die armes rondom jou te sorg in die gemeente en die gemeenskap. Ons kan dus met ons hande werk soos daardie mense baie van hulle spesifiek moes doen. Maar ons kan ook ander vir ons laat werk. Ons kan ook met ons koppe werk. Baie min van die werke van vandag is net handearbeid. Daar is baie kopwerk by elkeen van hierdie aksies. En daarom moet ons in ons besigheid eerlik en opreg wees. In ons lewenswandel aan die kant van die reg bly. Omdat ons die Gees van God in ons het, moet ons dus opbouende dade doen. Moet ons byvoeg vir onsself en vir ander. Nie wegneem van ander nie. Nie afbreek en steel nie, maar ophou en uitdeel. Die Gees leer ons opbouende dade. In die tweede plek, die Gees leer ons opbouende woorde. Die tweede saak wat in hierdie gedeelte bespreek word, is dan die woorde wat ons besig. As ons kyk na hierdie hele gedeelte, dan is hier 'n paar keer sprake van sekere woorde wat gepraat word. En dan is hier spesifiek ter sprake geen vuil woord of geen enkele vuil woord moet uit julle mond kom nie. As 'n mens na die konteks en na die betekenisse gaan kyk van die oorspronklike, dan is dit duidelik dat dit hier eintlik gaan om meer as nie vuil woorde. Ja, natuurlik moet ek en jy wat glo nie vuil taal besig nie. Moet ons nie kriek taal gebruik nie. Maar hier is meer as dit ter sprake. As ons kyk sommige van die Engelse vertalings wat praat van corrupt speech, dan is dit so 'n bietjie duideliker. Korrupte taal. Geen vuil woord, geen vervuilende of afbrekende of neerhalende of besoedelende woord mag dus uit ons monde kom nie. Ek en jy wat verseël is deur die Heilige Gees, wat gesalf is, is ook verseël, ons lippe is ook gesalf en verseël. En daarom moet geen woorde deur ons gebruik word, wat enige iemand anders kan aftrek, kan seermaak, kan benadeel, kan laat struikel, kan moedeloos maak, kan besoedel of belaster nie. Geen woord uit ons mond mag die wat ons hoor of die waarvan ons praat aftrek en minder maak of verneder of afbreek nie. Mense uit wie se monde die lof van God moet kom, op wie se lippe die lof van die Here moet bly, kan nie ook die wêreldse woorde praat nie. Die Here Jesus het ons in Matteus 12 vers 36 ook gewaarsku, dat ons in die oordeelsdag verantwoording sal moet doen van elke onbesonne woord wat uit ons monde na vore kom. Ons praat so maklik
onbesonde of onnadenkend. Ons sê so maklik afbrekende dinge. In hierdie land van ons is ons almal al so negatief vir die omstandighede, die kragonderbrekings, die ekonomie, die probleme, die wetgewings, dat ons baie maklik negatiewe praters kan word. Ons moet tweemaal dink voor ons 'n oordeel oor onsself bring met wat ons onbedag oor ander sê. Daarenteen moet ek en jy wat glo, wat gesalfde lippe het, moet ons woorde besig, woorde praat wat ophou. Die woorde wat uit ons mond kom is woorde van noodsaaklike ophou. Dit moet ook woorde wees wat voordeel bring vir diegene wat dit hoor. Volgens Kolossense 4 vers 6 is ons woorde, woorde wat in goeie smaak is, wat met sout besprinkel is, woorde wat opbou in die geloof en in heiligmaking. Christene se woorde moet 'n seën wees vir wie na ons luister. Daarom moet ons vir onsself gedurig afvra, as iemand my nou gehoor het, is dit opbouend gewees? Het ek hulle opgebou met wat ek gesê het? Is dit tot stigting? In die oorspronklike word 'n interessante uitdrukking gebruik. Iets goeds vir die opbouing van die nood. Dis die uitdrukking wat gebruik word. So dit wat ons sê, moet iets goeds wees vir die opbouing van die nood. Wanneer iemand in nood is, wanneer iemand moedeloos is, wanneer iemand siek is en seer het, wanneer iemand op die grond lê, dan moet ons woorde daardie mense ophef. Ons moet iets goeds vir die opbouing van die nood praat. Ons moet geloof en hoop uitdra in ons woorde waar ons kom. Ons woorde, broer, suster, seun, dogter, moet opbouend wees. En daarom is dit so belangrik, dat ons ook bidden vir die Gees van God sal vra, om ons opbouende woorde te laat praat. Want in die derde plek, die Gees wil ons beheer. Die Gees van God woon in ons. Hy het ons gemerk en gewaarmerk as God se eiendom, met die oog op die oordeelsdag. Ek het seker ook al die prentjie gesien, die realiteit gesien, van 'n klomp jong kalfies wat gemerk is, en hulle het hier so om die oor, dalk so oranje of rooi of 'n helder kleure gemerk om die oor. En die wat gemerk is, gaan in 'n sekere rigting, die wat anders gemerk is of nie gemerk is nie, gaan in 'n ander rigting. En iets hiervan kom na vore in die beeld wat hier gebruik word. Ek en jy is verseël, ons is eintlik gemerk met die oog op die oordeelsdag. Nou is ons almal nog hier op aarde, ons almal beweeg hier onder mekaar, ons almal lyk maar dieselfde, maar ons wat glo, het daardie merk aan die oor, merk op die voorkop, as ons die beeld van openbaring wil gebruik. Ons het daardie merk, wat die Heilige Gees op ons lewens geplaas het, sodat ons 'n ander lewe kan lei, 'n ander soort lewe kan lei, dat ons kan mense wees, wat verseël is met die oog op die oordeelsdag. Ons is klaar gemerk om hemel toe te gaan. Nou moet ons net lewe soos mense wat gemerk is, geseël is vir die oordeelsdag. Doen ons dit nie, dan kan ons die Heilige Gees bedroef. Nou wat beteken dit? 'N mens wonder baie keer oor hierdie term. Dit lyk vir my as 'n mens hieroor gaan verder lees en navorsing doen, dat dit doeteenvoudig gaan daarom
dat ons die Gees kan hartseer maak, soos wat 'n kind 'n ouer kan hartseer maak, deur die verkeerde dinge wat hy doen of sê. So kan ons die Gees van God wat in ons woon, bedroef, hartseer maak, ongelukkig maak, en daarom moet ons versigtig wees met watter dade ons doen, watter woorde ons besig, want dieselfde magtige Gees van God, wat kan gaan waar hy wil, kan doen wat hy wil, daar dieselfde magtige Gees van God, kan bedroef word, kan uitgeblus word, is versigtig soos 'n duif, sê die woord. Reeds in Jesaja 63 vers 10, word die beeld gebruik van die Israeliete, wat die Gees van God bedroef het. Daar was dit, deur die leiding van God, deur sy Gees, in die profete, deur dit ongehoorsaam te wees, deur dit nie te doen of te volg nie. Vandag kan ons dieselfde doen, as ons die leiding van die Gees, wat met sy sagte stem, wat met sy woord met ons praat, as ons dit ongehoorsaam is. Die Gees van God dwing nie, forceer nie, daar dieselfde Gees, en dit is wat ons nie altyd eers mooi kan verstaan nie, maar ons kan God nie verstaan nie, daar dieselfde Gees wat is soos die wind wat waai waar hy wil, wat kragtig werk, op Pinksterdag kragtig gewerk het, dwing nie altyd die kinders van die Here nie, maar trek ons met sy sagte stem tot gehoorsaamheid. Hoe kan ons dus voorkom dat ons die Gees van God bedroef? Ek en jy wat gemerk is vir God, wat verseël is, wat gesalfde lippe het, ek en jy wat as God se eiendom klaar op sy gesit is vir die oordeelsdag, moet dus nou lewe soos mense onder leiding van die Gees. Ons moet in ons woorde en ons dade soek na God se wil, en in hierdie gedeelte word dan spesifiek toegepas dat ons niks moet doen wat afbrekend is nie, maar opbouwend moet wees. Dat ons niks moet sê wat afbrekend is nie, maar opbouwend. Dit is wat God van ons verwag. En doen ons dit nie, dan bedroef ons die Gees van God. Ons moet altyd geloof spreek, in die geloof praat en optree, ons deur die Gees van God laat lei, op die lewenspad, soos hy wil hê, ons lewens moet lei. En as ons dan in 'n tyd lewe waar alles deur mekaar is, en waar ons nie alles kan goed praat wat ons sien nie, dan moet ons juist die mense wees, wat in geloof, dit verklaar en dit sien en dit spreek, dat God ten spyte van wat om ons aan die gang is, nog kan optel, nog kan red, nog kan voorsien. Kom ons vat saam, broer, suster, seun, dogter, is jy 'n gelowige, dan het jy die Gees van God binne in jou. En as jy die Gees van God in jou het, gaan lewe dan onder beheer van die Gees. Die Gees leer ons opbouwende dade en opbouwende woorde. Ons moet hom nie bedroef nie, maar doelbewus en in gehoorsaamheid aan hom gaan lewe met wat ons sê, dink en doen. Dan maak ons hom bly en dan sal ons onder sy beheer skynende ligte in die wêreld wees. Ek en jy is gemerk deur die Gees van God. Ons is verseël, afgesonder, klaar vir die hemel, uitgetel. Kom ons gaan lewe dit dan, ook in hierdie week, onder leiding van die Gees, tot eer van God. Kom ons bid saam.
Hemelse Vader, ons word so maklik beïnvloed deur die wêreld om ons. Ons moet dit bely. Ons praat so maklik die negatiewe taal van die mense om ons. Ag, as ons die negatiewe dinge raak sien, gee U Gees vir ons die genade om met ons dade en met ons woorde op te bou waar die wêreld wil afbreek, waar die bose wil lieg en steel en bedrieg en negatief maak. Help ons om mense te wees wat omdraai, wat opkyk en wat U verkondig deur ons lewens, wat doelbewus met U wandel, ook in hierdie week. Ons bid dit in die naam van ons Heer Jesus Christus alleen. Amen. Het geleentheid om die Here te dien met die offergawes, waarna ons sing uit gesang 288. Ons sluit af en ons loof die Here deur saam te sing gesang 288 en ons sing daarvan verse 1 en 5.
die seën van die Here en gaan in sy vrede. En dan na die seën sing ons die onsse Vader, gaan met 'n gebed op ons lippe die week en die wêreld in. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee.